Goedemorgen graad 12. Vandaag kyk ons na hoofstuk 6 wat handel oor ethiek, professionalisme en maatskaplike verantwoordelikheid. Jy sal hierdie hoofstuk kry op bladsy 84 tot bladsy 91. Voor ons begin met ethiek is het nodig dat ons kyk wat is ethiek. Ons maak weer gebruik van 'n breinkaart, soos jy in die geel blokkie kan sien. Ethiek is wat gesien word as reg of verkeerd in die oë van die besigheid. Onthou, ons is besig met besigheidsstudies, want ons gaan uit met die oogpunt van wat in die besigheid gebeur. Goed, om ethiek te bepaal in die besigheid, maak ons dan ook gebruik van verskillende kodes. In die meeste besighede sal mens 'n ethiese kode en 'n gedragskode kry, wat meeste nuwe werknemers dan ook moet teken, dat hulle wel die kode gesien het, en dan kry ons ook professionele kodes. Hier dink ons aan professionele beroepe, byvoorbeeld dokters, as hy skuldig bevind word, aan onvanpaste gedrag of wat ook al, kan een mens om by sy professionele lichaam gaan verklaar en dan kan hy afgedank word op grond van oortreding van sy professionele kode. Een belangrike punt in verband met ethiek is of iets oneties en onwettig is terselfde tyd. Daar word het vir julle mooi uiteengesit. As iets oneties is, is het nie noodwendig onwettig nie. Maar as iets onwettig is, is dit altyd oneties. As een mens byvoorbeeld hier een voorbeeld kan noem, as ek een baie laag gehalte product teen een hoë prys verkoop, is dit natuurlik oneties, een mens doen nie sulke goed in besigheid nie, maar is nie onwettig nie. Daar is nie een wet wat my verbied om dit te doen nie. Maar, as ek byvoorbeeld brandstof onder die vastgestelde prys verkoop, want onthou brandstof is een vastgestelde prys, nou as ek in my volstasie dit onder die vastgestelde prys verkoop, sal dit onwettig wees, en dit is dan automatisch ook gelyk aan oneties. Goed, so hy kan oneties wees, nie noodwendig onwettig nie, maar sodra iets onwettig is, dan is dit altyd ook oneties. Goed, ons kyk dan nou hier na ethiese teorieë. Sodra mens wil vaststel of iets eties is of nie, kan hierdie ethiese teorieë jou miskien bietjie help om te besef of dit eties is of nie. Goed, van hierdie ethiese teorieë het julle dalk moontlik al van gehoor. Ons kyk gou na die eerste enetjie daar, die beginselgebaseerde teorie. Nou julle weet die beginselgebaseerde teorie. Dit is 'n teorie wat gemik is op 'n persoon se beginsels. As jy in beginsel glo iets is nie reg nie, dan sal jy weet dit is oneties. My voorbeeld, as jy by die huis wil bly en jy bel in siek vir die besigheid en sê vir hulle hoe jy voel nie lekker nie, maar eintlik wil jy net so bietjie by die huis bly, dan sal jy sien dit as oneties sien, want in beginsel doen jy nie sulke goed nie. So dit hang af van die beginsels wat jy neergelê is op, en daarvolgens sal jy bepaal of iets eties is of nie. Die volgende een is die gevolggebaseerde teorie. Hierdie teorie se uitgangspunt is, as die gevolg van die teorie reg is, dan kan een mens dit sien as eties. As een mens een voorbeeld hier kan noem, jy weet byvoorbeeld dat 'n spesifieke feit of inligting gaan vir jou ma baie traumaties wees, nou weerhou jy daai inligting van haar maar die trauma te spaar, of jy vertel 'n wit leentjie om haar die leed te spaar, want jy is bang die gevolg daarvan gaan sleg wees vir haar gesondheid byvoorbeeld, dan sal dit gevolggebaseerde teorie wees wat daar toegepas word. Die laaste enetjie op die derde een is die utilitaire teorie. Hierdie teorie bepaal dat het 'n groot hoeveelheid baat vind by hierdie teorie, dan kan 'n mens dit as eties beskou. As ek nou dink aan hierdie inperkingstydperk, waar dit byvoorbeeld die verkoop van drank nie toelaatbaar is nie, kan 'n mens redeneer die verkoop van drank kan lei tot geweld teenoor ander mense, en dit kan die polisie se taak dalk moeiliker maak. So in konteks kan 'n mens sê die verbod van drankverkope lei tot 'n groter groep mense wat daardeur bevoordeel word, en dit is dan utilitaire teorie. Goed, as ons verder afbeweeg na ethiese of onethiese gedrag in die praktyk, is daar 'n hele paar wat ons hierna kan kyk. Die eerste een waarna ons gaan kyk, daar is botsing van belange. So in 'n besigheid moet mens altyd seker maak dat daar nie 'n botsing van belange voorkom in die sin van jy dalk jou vriend of vriendin of 'n familielid aanbeveel vir 'n pos in jou besigheid nie, maar jy is ook die een wat besluit of hulle aangestel word, dan sal dit 'n botsing van belange wees, want jy dra nie net jou besigheid se belang op jou hart nie, jy het ook die belang van jou vriend of vriendin of familielid. So 'n mens moet altyd seker maak dat jou besigheid dat jou belange altyd by die besigheid lê en nie op ander plekke nie. Die volgende is omkopery en korrupsie.
Julle weet nou al wat omkopery en korrupsie is, wanneer iemand vergoeding aangebied word, om voordeel daardeur te trek. Bijvoorbeeld, as jy afgetrek word en jy gaan 'n kaartjie kry, 'n boetekaartjie kry, en jy sê vir die persoon, nie, jy sal vir hom 100 of 200 rand gee, as hy nie vir jou kaartjie gee nie, dan sal dit as omkopery beskou word. So, dit is nie in belang van 'n besigheid nie, en daarom word omkopery ook gesien as onethiese vorm. Korrupsie weet julle ook nou al, wanneer iemand de magsposisie sy mag misbruik vir sy eie gewin, noem ons dit korrupsie, bijvoorbeeld ook omkoopgeld, of jy wanbestee sekere fondse, jy gebruik jou posisie om jezelf te verryk in plaas van dat het naar die besigheid toe moet gaan, dan sal dit ook korrupsie wees. Goed, die volgende is ongemagtigde aanwending van fondse. In ander woorde, as jy nie magtiging het om die besigheidse fondse te gebruik nie, as ek 'n voorbeeld daar kan noem, jy is dalk iemand wat op die pad is en die besigheid het vir jou 'n petrolkaart gegee, maar jy wil graag die naweek weggaan om bietjie te gaan rus, by die see of waar ook al, en jy maak gebruik van die besigheidse petrolkaart om jou naweekse brandstof te befonds, dan sal dit ongemagtigde aanwending van fondse wees. Onvanpaste geskenke. Wanneer enige persoon een geskenk kry in die besigheidswereld, dan moet daai geskenk verklaar word. Die rede daarvoor is, dit kan makkelijk tot of gesien word as omkopery. So al het jy dan jou beste gedoen en 'n kliënt waardeer dit geweldig en hulle lewe dalk 'n ruiker blomme by jou af om vir jou hulle dank te betoon, dan moet jy dit ook verklaar aan die bestuur, al is dit ook iets kleins, want dat dit nie gesien kan word as omkopery nie. So enige onvanpaste geskenke moet een mens dan verklaar. Die volgende is seksuele teistering, ook een belangrike aspek, vir alles het kom by onethiese optrede. Nou, seksuele teistering kan een hele klompie goed behels. Mens moet altyd kyk na enige onwelkome fisiese kontak, met ander woorde, waar jy basis nie die toestemming van die ander persoon het, en sal dit gesien word as seksuele teistering. Goed, mens moet ook oppas vir sekere grappe wat jy in die werksplek kan vertel. Party mense kan dit ook ervaar as seksuele teistering. Onregverdige reklame of advertensies. Die volgende hoofstuk, hoofstuk 7, handel oor bemarking en hier sal die onregverdige reklame of advertensies breedvoerig bespreek word. Al wat ek hier kan sê, daar is 'n ASA basis 'n beheerliggaam, dit staan vir Advertising Standards Authority, waar dan ook kyk na hierdie onregverdige reklame of advertensies. Jy kan nie adverteer jou burger like so, en as jy die pakkie oopmaak, dan is hy die helfte kleiner nie. Dit sal dan onregverdige reklame wees. Goed, die volgende is arbeidskwessies. Nou, daar is 'n hele paar kwessies wat sorteer onder arbeidskwessies. Alles wat in die arbeidswetgewing staan, wat byvoorbeeld nie nagekom word nie. As jy byvoorbeeld sê jy is siek en jy is nie siek nie, dan misbruik jy jou siekverlof. Wanneer jy die besigheid se e-posstelsel of se internet gebruik vir persoonlike doeleindes, wanneer jy fotokopieë maak op die besigheid se masjiene, al daai tipe goed kan gesien word as arbeidskwessies. Prysbepaling van goedere. Baie keer vind daar prysvaststelling plaas waar sekere klomp, dit kan selfs mededingers wees, ooreenkom, dat hulle 'n produk gaan verkoop teen 'n sekere prys. Met ander woorde, daar vind dan nie 'n vrye markstelsel plaas nie, waar elkeen vra en dat goeie kompetisie plaasvind nie. Hulle besluit vooraf, hulle gaan hierdie produk verkoop teen 'n sekere prys, en sodoende kan niemand dit goedkoper verkoop nie, en hulle almal trek dan voordeel uit hierdie hoër prys. Dit is prysbepaling van goedere. 'N mooi Afrikaanse woord daarvoor is karteling, wanneer 'n klomp besighede saamkom en 'n spesifieke produk se prys vooraf bepaal. Binnehandel behoort nie 'n vreemde term vir julle te wees nie. Wanneer jy in 'n besigheid is en jy beskik oor inligting wat iemand anders van buite kan bevoordeel, soos byvoorbeeld jy weet miskien dat jou besigheid se aandeleprys volgende week geweldig gaan styg, en jy deel hierdie inligting met iemand in jou vriendekring of jou familiekring, en hulle koop aandele om daardeur bevoordeel te word, dan sal dit beskou word as 'n deel van konfidensiële inligting, en 'n mooi woord daarvoor is dan binnehandel. Roofgebruik of piracy, weet julle ook al piracy? Weet julle ook nou al, as julle by die roofboot kom en daar word DVD's en so aan verkoop, dan is daai goed gekopieer sonder toestemming, en dit veroorsaak ook dat daai bedryf skade ly.
So roofgebruik is wanneer jy onwettig mense se dit kan selfs video's enige CD's of wat ook al jy kopieer sal as roofgebruik beskou word. Goed, vervalsing of smokkelary. Jy weet ook nou al wat vervalsing is wanneer jy iets namaak en dan verkoop vir die ware product, bijvoorbeeld baie keer by die verkeerslichte verkoop hulle ook Gucci handsakke of wat ook al, so dit is vervalsing, en smokkelary is wanneer jy een product wat teen die wet is verkoop. In die inperkingstyd kan, weet julle ook nou al mense kan sigarette te koop kry, by sekere mense wat daarmee smokkel, so dit sal dan ook beskou word as smokkelary, want om sigarette te verkoop is teen die wet op die stadium. Die volgende is belasting. Daar is twee belangrike goed wat belasting aan betref. Daar moet ons kyk na die vermyding van belasting of belastingvermyding en belastingontduiking. Nou, belastingvermyding is nie onwettig nie, dit is wettig en is ethies, want dit is bijvoorbeeld wanneer jy wettige uitgawes aftrek voordat jy jou belastbare inkomste bereken. Dit is heeltemal wettig en dit is toelaatbaar, so jy moet nou net kennis hê om eers hierdie wettige uitgawes af te trek. Wat echter wel onwettig en natuurlijk onethisch is, is belastingontduiking. Dit is wanneer jy nie jou volle inkomste verklaar nie, of jy jok dalk oor sekere inkomste is, om sodoende die belasting te ontduik. Goed, die laaste enetjie hier is verklikking. Verklikking weet julle ook nou al, wanneer jy sekere inligting bekend maak, wat nie noodwendig bekend is nie. Jy sien dalk onethiese gedrag in die besigheid en jy gaan vertel bestuur daarvoor. Baie besighede het ook so anonieme lyn wat jy kan skakel, jy hoef nie eens te sê wie jy is nie, om verklikking aan te meld. In Suid-Afrika mag hulle nie stappe neem teen 'n verklikker nie, soos baie besighede sal so 'n persoon dan wou afbetaal, want hulle is besig met onwettige optredes, en dan as hulle verklikker in hulle midde het, dan is hulle geneig om van die persoon ontslae te raak, maar dit is nie toelaatbaar in Suid-Afrika nie, want hier word dit beskou as die regte ding om te doen, om korrupsie uit te wis. Goed, ons kyk net vinnig hieronder na die evaluasie van ethiese of onethiese gedrag op verskillende terreine in die regering. Daar moet mens ook bedag wees op onethiese gedrag en daar is bijvoorbeeld baie initiatiewe en sekere liggame gestig. Een daarvan is bijvoorbeeld die Nationale Antikorrupsie Forum, sulke plekke wat korrupsie aan die kaak lê. Die wêreld van besigheid en finansies, die wêreld is ook ingestel op sulke maniere of initiatiewe waarop hulle onethiese en onwettige gedrag kan openbaar, en die laaste een daar in die internationale mark. Ek dink nog meer in die internationale mark is die besigheidswêreld nog meer ingestel om onethiese en onwettige optrede aan die kaak te stel. Goed, dit is wat ek vandag vir julle wil sê. Die volgende videoetjie sal dan gaan oor die res van die hoofstuk.